Right, so, haarwurm is een van daai goed wat kom soos 'n dief in die nag en voordat jy weer sien, is hy daar. So ons gaan bietjie hierso praat met Celia. Sy is hier van Chrissiesmeer omgewing en ons gaan praat oor hoe sy Afrivet se Wirewax gebruik en hoe dit haar help om haar kudde op daai vlak te hou en seker te maak dat haarwurm nie haar wolproduksie beïnvloed nie. Kom ons luister 'n bietjie in. Môre tannie, hoe gaan dit met tannie? Môre, goed, dankie, met jou? Nee, ons kan nie kla nie. Ek sien is nou druk skeertyd en dit is nou daai tyd van die jaar en dit is juist waar die belangrikheid van wol aan die gang kom. So, kom ons begin bietjie oor die begin. Ons is hier net buite Chrissiesmeer. Verduidelik vir my bietjie van tannie se plaas en wat tannie alles hier doen. Alright, ek en my broer boer saam hierso. Ons het 'n gemengde boerdery. Skape, beeste en saai. Die hoofveld is maar suurveld en ons kry baie reën hierso. So ons het 'n definitiewe groot haarwurmprobleem en dit word al hoe groter probleem om dit te bestuur. Kom ons praat nou juist oor skeertyd en wat is die impak wat haarwurm het op tannie se kudde? En behalwe vrektes wat nogal vinnig kan gebeur, beïnvloed dit die reproduksie, dit beïnvloed die wol. Daar's baie dinge wat dit beïnvloed en sonder lammers kan jy nie skape boer nie. So ons het nodig om lammers aan te kry. So reproduksie is ongelooflik belangrik. Nee, dit is nogal waar wat hulle sê, anders as jy nie 'n ram het ook hier, dan sukkel jy eintlik maar net met ooe wat vrek. Ja, ons kan nie meer bekostig om ooe te laat vrek nie met die wolprys wat nou so mooi gestyg het is en die skaappryse wat so hoog is, is al ons boere weer vol moed vir skape. Dit is 100% so en kom ons praat bietjie oor tannie gebruik nou Wirewax van Afrivet. Wat het tannie laat besluit op hierdie produk en wat maak hom anders as die res van die produkte op die mark? Ja, Wirewax is 'n entstof wat nie 'n medisyne is om mee te begin nie. En so 7 jaar terug het ons nogal heelwat vrektes gehad en probleme gehad met haarwurm. Ons het 'n groot weerstand hier op die Hoëveld teen meeste van die medisyne. Ek doen gereeld weerstandstoetse saam met die veemaatskappye om te kyk wat werk en wat werk nie. En ek het gevind dat amper 80% van die medisyne werk nie meer vir haarwurm nie, as gevolg van die weerstand. En nou onlangs is daar ander medisyne wat nog gewerk het wat nou ewe skielik nie meer beskikbaar is nie. So ek het begin met Wirewax van Afrivet. Hulle het vir my dit kom bekendstel en ek het gedink dit kan werk en ek het die trails gehardloop vir so 2-3 jaar en ek het regtig waar baat gevind daarbey, nie net in die skape se kondisie en immuniteit nie, ook die feit dat die Wirewax 'n mens se veld skoonmaak. Dit is vir my 'n baie groot positiewe punt van Wirewax, is dit dat dit haal al die weerstandige haarwurms wat die skaap dan nou opneem, hulle vrek as hulle uitgeskei word. OK, so op die maak hy eintlik jou veld skoon. Dit is eintlik iets wat ek nou nog glad nie aan gedink het nie. Hoorie, dankie vir tannie se tyd. Ek weet tannie is nou druk besig daar binne. Ek besig om te klas en te kere te gaan. Ek gaan nou nie baie van tannie se tyd steel nie. Sterkte met die res van die jaar. Mag dit mooi gaan. Ek plantseisoen is ook nou om die draai. En baie dankie vir tannie se tyd. Is 'n plesier, dankie vir jou. Right, so, as jy bietjie meer wil uitvind van Wirewax en al Afrivet se ander produkte wat hulle op die mark het, gaan nie onder toe, gaan kyk bietjie op hulle webtuiste en help en vra bietjie rond en kyk of jy nie ook bietjie jou kudde op daai volgende vlak kan sit nie. Dis Farm Spice, oor en uit.